Hierdie week op Bravo. Ons kuier by Ballade vir enkelings se Zak Hendrikz voor 'n optrede van The Little Shop of Horrors. Praat met die talentvolle LEN MULLER oor sy sukses en Afri-Visie. En stel jou dan voor aan twee nuwe binnelanders by 'n onlangse publisiteitsfoto-sessie. Ek het regtig ongelooflik baie respek vir modelle. Ek verstaan hoekom hulle so maar is, want jy is soos jy pilates heeltyd, jy hou net soos 'n move soos vir 'n halfuur lank. Dis Bravo. Die Donderdag 8:00 net op kyknet.